Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 75 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. Ameen. Please get your copy of the Quran today. Please do not delay. IDM 031-304-6883, IPCI 031-306-0026 or 27, MJC 021-6844-606, or from Shwani, Muhammad's Hardware 012-374-6102, and my copy, I obtained it from Jones. Musadara, may Allah subhanahu wa ta'ala reward them all abundantly. Ameen. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Hoofstuk 3, die familie van Amran, Surah 3, Ali Imran, afdeling 17. Slag van Uhud het 'n onderskeiding meegebring. O julle wat glo, moenie soos die ongelowiges maak, wat wanneer hulle oor die aarde opruk, aangaande die stryd van hulle broers sê, het hulle by ons gebly, sou hulle nie gesterf het of doodgemaak gewees het nie, want Allah sal dit vir hulle 'n beroering in die hart maak. Allah skenk die lewe en ook die dood, en Allah sien wat julle doen. En as julle in die weg van Allah omkom, en as julle sterwe, sal sy genade en beskerming vir julle beter wees as die dinge wat julle vergaar. En as julle sterwe of omkom, sal julle voorwaar na Allah teruggebring word. Deur die genade van Allah is u, die profeet o Mohammed, sagmoedig teenoor hulle, die ongelowiges. En as u ruw was of hardvochtig, sou hulle sekerlik van u af weggetrek het. Vergewe hulle daarom en vra om beskerming vir hulle en raadpleeg hulle in belangrike sake. Maar wanneer u vasberade is, vertrou dan op Allah. Voorwaar, Allah het hulle lief wat hul vertroue in hom stel. As Allah julle help, sal niemand julle kan oorweldig nie, maar as hy julle versaak, wie sal julle dan kan help? En in Allah moet die gelowiges hulle vertroue stel. En dit betaam nie 'n profeet om oneerlik te wees nie, en wie ook al oneerlik handel, op die dag van wederopstandig sal hy sy oneerlikheid met hom saambring. Dan sal elke siel ten volle uitbetaal word volgens sy verdienste, en niemand sal ingedoen word nie. Is hy in wie Allah 'n welbehae het, dan soos iemand wat die toorn van Allah opgewek het, en wie se woning die hel is, en dit is 'n gedoemde bestemming. Daar is grade by Allah, en hy sien wat hulle doen. Voorwaar, Allah het die gelowiges 'n guns bewys deur uit hulle midde 'n boodskapper te laat opstaan, wat sy tekens aan hulle verkondig en wat hulle louter, en hulle in die boek en in die wysheid onderrig, hoewel hulle voorheen verdwaal was. Hoe is dit dan, wanneer 'n rampspoed julle tref, en twee keer al het julle dit oor jul vyande gebring, sê julle, van waar kom dit? Sê, dit kom van julle self. Voorwaar, die mag van Allah oortref alle dinge. En wat julle oorval het op die dag, toe die twee strydmagtige mekaar ontmoet het, het geskied met die verlof van Allah, sodat hy die gelowiges kon toets. En ook dat hy die huichelaars kan toets. En aan hulle is gesê, kom en veg in die weg van Allah en verdedig julle. Hulle antwoord was, as ons net geweet het hoe om te veg, sou ons julle sekerlik gevolg het. Op daardie dag was hulle nader na die ongeloof as van die geloof. Met hulle monde sê hulle wat nie in hulle harte is nie. En Allah weet alles wat hulle verberg. Hulle wat toe hulle tuis gebly het, van hul broers gesê het, as hulle na ons geluister het, sou hulle nie dood gewees het nie. Sê, weer dan die dood van julle af, as julle die waarheid praat. En dink nie aan hulle wat op die weg van Allah gesneuwel het as dooies nie. Nee, hulle lewe inderdaad en word deur hul Heer van die nodige voorsien. En hulle jubel oor wat Allah van sy oorvloed aan hulle geskenk het. En hulle is bly om die onthalwe van diegene wat nog behoue is en nog nie tot hulle versamel is nie. En ook omdat hulle geen vrees of droefheid sal ken nie. Hulle verheug hulle in die gunste van Allah en in sy oorvloed, want Allah sal die beloning van die gelowiges nie agterweë hou nie. 75, 76. Join me in the next episode as we complete today's episode. Alhamdulillah Rabbil Alameen.